Babbo in 1980 onafhanklik geword het, is die politieke landskap gedomineer deur die leier van die ZANU-party, Robert Mugabe, wat eerste minister geword het. Die dekade daarna was die sogenaamde gloriejare van Mugabe se bewind. Hy was gewild onder Zimbabweërs en die ekonomie het gemiddeld 5% per jaar gegroei. Maar teen die laat 90s het korrupsie en wanbestuur deur die regering sy tol begin eis en die bevolking se ontevredenheid met Mugabe en sy beleid het toegeneem. In 2000 het Mugabe sogenaamde oorlogsveterane aangemoedig om die plase van wit boere te beset. Zimbabwe se landbou is hierdeur so te sê vernietig en die land het 'n uitgeworpene op die internasionale verhoog geword. 6 jaar later het Zimbabwe se inflasiesyfer by 1000% gedraai. Op 'n stadium moes die regering selfs in nood vir 1 miljard Zimbabwese dollar uitreik omdat die geldeenheid so waardeloos was. Vandag styr Zimbabwe steeds onder hyperinflasie. Die winkelrakke is leeg, daar is 'n kroniese gebrek aan geld in die omloop en miljoene Zimbabweërs werk in lande soos Suid-Afrika om kop bo water te hou. Die lewensverwagting van mense in Zimbabwe is van die laagste ter wêreld, 54 jaar vir mans en 53 jaar vir vroue. Werkloosheid word op 80% beraam. Dan is politieke vryheid ook skaars. Mugabe se loyaliste is berug daarvoor dat hulle die lede van oppositiepartye aangerand het en elke verkiesing is deur internasionale waarnemers as 'n klug bestempel. Ook mediavryheid bestaan nie in Zimbabwe nie en joernaliste moet akkreditasie kry by 'n kommissie wat deur die staat bestuur word. Pieter de Tooy is die redakteur van HuffPost SA. Hy sluit nou by my aan om hier oor te gesels. Pieter, ek sien mense sê en politieke kommentators sê hulle was verras geweest oor die gebeure Dinsdag. En tog het hulle nie hierdie ding sien kom nie. Dis waarskynlik iets wat al vir baie jare in aanloop was, Betty. Zimbabwe net noord van ons grens is al vir baie lank 'n mislukte staat. Dit is waarskynlik net 'n kwessie van tyd geweest. Maar Robert Mugabe, soos ons eie president, het dit reg gekry om vir baie lank aan die mag vas te klou. Dit blyk dit was sy vrou geweest en sy vrou se magsvergryping wat die militêre wat die weermag oor die rand gestoot het om te besluit om nou in te gryp. Dit klink asof hulle vir baie lank gedink het hulle kan president Robert Mugabe bestuur, maar sy vrou Grace Mugabe het al hoe meer magsugtig geword en dit was uiteindelik die kantelpunt gewees in Zimbabwe. Ja. Die gebeure by die Suid-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap waar ons president die voorsitter is in Gaborone, hoe lees jy dit, Pieter? Betty, hulle is eintlik vir baie jare al redelik impotent geweest om enigszins in te gryp in Zimbabwe. Ons onthou voormalige president Thabo Mbeki se beleid van stille diplomatie wat geweldig baie kritiek ontlok het, probeer om president Robert Mugabe te beïnvloed. Ironies genoeg het president Jacob Zuma sê dat hy president geword het in 2009 baie sterker houding teenoor president Robert Mugabe ingeneem. Natuurlik in sy tweede termyn het president Jacob Zuma eerder gefokus op staatskaping as op verhoudings in Afrika. Maar Robert Mugabe het redelike vrye hand gehad om te doen wat hy wou. Die Suid-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap en die AU was vir baie jare kon nie ingryp daarsonie nie. Het vir Robert Mugabe altyd beskou as 'n senior staatsman en wou nie regtig inmeng in daardie land se interne sake nie. Trouwens, selfs nou is hulle huiwerig om dit te doen en die AU het vandag gesê dat hulle beskou dit nie as 'n staatsgreep nie, eerder as 'n interne partypolitieke dispuut binne in ZANU-PF. En toe die ontmoeting met die Suid-Afrikaanse afvaardiging vandag in Harare. Ja, dit is 'n fascinerende foto wat ons nou vanaand gesien het. Die minister van verdediging Nosiviwe Mapisa Nkakula en dan natuurlik die nuwe minister van intelligensie Bongo wat ook daar is wat hopeloos uit sy diepte uitlyk. Mens kan net wonder wat hy dink. So Suid-Afrika is veronderstel om 'n baie leidende rol in die streek te speel. Suid-Afrika en Zimbabwe het baie nou bande. Daar's baie natuurlik baie Zimbabwese immigrante in Suid-Afrika. Ons is histories is ons maar die groot broer vir Zimbabwe, maar die Suid-Afrikaanse regering is redelik hulpeloos om nou in te gryp daarso. Dit sal interessant wees om te sien hoe die onderhandelings gaan verloop tussen die oppositie, tussen die weermag, tussen die faksie in ZANU-PF wat uiteindelik gaan oorneem. Daar word gepraat van 'n oorgangsregering waar Nangagwa dalk die leiersrol sal speel. Ja, Betty, ons moet natuurlik nie vir een oomblik dink net omdat Robert Mugabe verwyder gaan word of gaan besluit om die mag oor te gee dat Zimbabwe se probleme op 'n einde gaan kom nie. Emmerson Mnangagwa wat Robert Mugabe se regterhand vir meer as 40 jaar was verantwoordelik vir van die grootste gruwels binne in Zimbabwe, die Matabele land, die Gukaharandi slagtings in die suide van Zimbabwe. Hy was grootliks verantwoordelik daarvoor geweest. Hy was
Mugabe is 'n strong man vir baie jare. Hulle het stry gekry, jy weet, so ek is bevrees op die oog af lyk dit asof jy een duiwel vervang met 'n ander een. Internasionale reaksie? Daar's groot reaksie in Brittanje, dis natuurlik vir Brittanje het groot belange daarso, dit was een van sy laaste kolonies wat hy afgestaan het en natuurlik die groot Lancaster House onderhandelings in 1979-1980 wat Rhodesië omskep het in Zimbabwe vir Robert Mugabe die mag gegee, dit weet ons nog steeds baie bitterheid oor van die bepalings in binne die Lancaster House ooreenkoms. Ja. So daar's internasionale reaksie, Brittanje is baie betrokke hierby. Laaste kaart wat hy kan speel? Hy het nie meer kaarte oor nie, lyk dit vir my. As jy vanaand na daai foto's gekyk het waar hy poseer langs die of hy staan langs die militêre, die weermag generaals, dit lyk asof hulle besig is om hom uit te werk, as hulle vir besig is om te onderhandel dat hy in ballingskap Singapore, Dubai, elders andersheen gaan. Interessant wees om te sien of Suid-Afrika sal aanbied dat hy hier kom woon, wat natuurlik interessante reaksie ter plaatse sal uitlok. En hulle het huis in Sandton. Groot blink baie karre, baie goue krane. Ek het ons nog tyd, want ek wil net gou vir jou vra oor sy nalatenskap. Robert Mugabe was... Of is dit te vroeg om daar oor te praat? Nee, ek denk glad nie so nie. Ons kan al 10 jaar gelede oor Robert Mugabe sy nalatenskap gepraat het. En in die insetse het Lorenze gepraat van hyperinflasie, van die werkloosheidssyfer wat so hoog is, van die winkelrakke wat leeg is. Jy weet, Zimbabwe het, en dit is 'n cliché, maar het vir baie lang bekend gestaan as die broodmandjie van Afrika. Hy het heeltemal daardie status verloor. Zimbabwe was een van die lande met 'n baie hoë opvoedingssyfer. As jy een matriek van Zimbabwe gehad het in die 1980s, 1990s, dit het iets beteken, jy het 'n hoë vlak van opvoeding gehad. Sedertdien het daardie land met rasseskrede agteruit gegaan. So Robert Mugabe, wat 'n absolute ikoon in die Afrika vryheidsstryd was vir baie lank, 'n hoogs geleerde man, iemand wat gemaklik was met Britse regeringslei, die koningshuis om die onderhandelings te voltrek. Hy het ongelukkig in 2000, toe hy besluit het om die oorlogsveterane aan te moedig om plase te beset, het hy sy nalatenskap begin vernietig. Zimbabwe is 'n mislukte staat en is Robert Mugabe se skuld.